Goeiemôre aan almal wat vandag dalk lusteloos, gebroke, moedeloos is en nie weet watter kant toe nie. Dalk nie lus voel om te bid of om die Bybel te lees nie. Dit moet baie erg wees om so te voel. Dalk voel iemand asof hy in 'n diep gat gedompel en vasgevang is en hy weet nie hoe om daaruit te kom nie. Of dalk het daar alweer 'n ongevraagde berg of 'n siekte probleme voor jou ingespring wat veroorsaak dat jy wil moed opgee. Wel, dan is dit die regte tyd om my hand te vat en met God te praat. Of althans, ons wil te veel praat en ons wil te veel vrae vra en ons wil te veel dinge van God vra in plaas van om eerder stil te bly en na God te luister om te hoor wat hy vir ons wil sê. Iemand mag dalk vra, wat kan ek tog hoor wat God te sê het? Ek glo God het 'n boodskap in en deur sy woord. Die vraag is net, gaan ons luister en glo wat God deur die woord en die Gees aan ons sê? Dis natuurlik elke persoon se eie keuse daardie om te glo in wat God vir elkeen van ons sê. Gaan ons luister na God of gaan ons hom bevraagteken? Die keuse is ons sinne. Here Jesus, baie dankie vir u genesende, instaatstellende, kragtige beloftes wat ons in u woord lees. Vergewe ons sonde asseblief. Ons het baie sondes, Here. Ons doen wat ons nie wil doen nie. En wat ons moet doen, dit doen ons nie. Maar nog steeds bly u geduldig en liefde, vol liefde vir ons. Ek hoor daar in Jesaja 40 vers 31, nee, hierdie absolute kragtige aanhaling wat ons van God onze Vader ontvang. Hoor wat sê hy? Maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met arendsvlerke en hulle hardloop en hulle word nie moeg nie. Hulle loop en hulle raak nie afgemat nie. Wie wag en op die Here vertrou, kry nuwe krag. Ons mag dalk dink die wag is lank, maar een ding weet ons verseker. Seisoene kom en seisoene gaan in ons lewens. En ek ervaar vandag dat Vader sê vir ons, ek weet die nag was lank. Ek weet jou siel het moeg geword om te wag op 'n wonderwerk. Ek weet jy sien maar net 'n hoë berg voor jou, maar dis waar ek vir jou wag. Here, ek en ander soek u leiding en krag in tye van onsekerheid. Help ons asseblief. Help ons om op u plan te vertrou en vrede in u liefde te vind. En Here, ek weet, ons almal het innerlike wysheid so broodnodig en net u kan dit aan ons gee. Daarom bid ons vir wysheid, innerlike wysheid, Vader. Here, ek voel oorweldig. Kalmeer asseblief my verstand en my gemoed en my liggaam. Help my en u ander kinders om opnuut op u liefde en sorg vir ons te fokus. En dan ervaar ek opnuut die Here sê, jou nuwe dag kom verseker. Dit sal aanbreek soos vroeë lentereën. Die duisternis sal plek maak voor die lig van my en in my teenwoordigheid, sê die Here. Ek bring nie net vir jou 'n nuwe seisoen nie. Ek bring vandag 'n nuwe begin, gevul met hoop, met vrede en herstel. Jy mag dalk dink, jou trane in 'n kussing is onsigbaar, maar nie vir my, die Here jou God nie. Nee, ek het elke traan gevang. Ek sien elke onreg wat aan jou gedoen is. Ek het elke woord gehoor en elke gebed van jou onthou. Ek het nie vergeet wat ek oor jou lewe gespreek en beloof het nie. En ek is God. Ek kan nie lieg nie. Ek kan nie my belofte verbreek nie. En nou kom ek, die Here, met die oggendlig van my liefde en my genade na jou toe. En ek maak jou wakker tot 'n nuwe lewe, hoor ons in Psalm 30 vers 6. Jy sal weer sing. Jy sal weer bly wees. Jy sal weer sterk en opreg glo en jy sal weer getroos word. Huil kan 'n hele nag duur, Maar in die oggend is daar nuwe vrede en vreugde. En die Here sê, moenie bang wees vir die onbekende nie, want ek die Here is alreeds daar. En ek het die weg voorberei, en ek sal jou lei om as 'n oorwinnaar oor die berg te kom, want ek het jou in die palm van my hand. Niks sal oor jou kom nie. Jou nuwe dag is nie ver nie. Ek is nog lank nie klaar met jou nie, sê die Here. Jy sal nog vorentoe mooi sien en verstaan. En dan hoor ons Jesaja 60 vers 19 en 20. Bedags, bedags, sal dit nie die son wees wat vir jou lig gee nie, en snags sal dit nie die maan wees wat oor jou skyn nie. Ek, die Here, sal vir jou 'n ewige lig wees, en jy sal roem in my, jou God. Jou son en jou maan is die Here. Hy, die Here, gaan nie onder nie. Hy kom nie in en gaan uit nie. Hy word ook nie dof nie. Die Here sal vir jou 'n ewige lig wees, want jou dae van smart is verby. Jou nuwe dag sal aanbreek, en ek sal saam met jou daarin wandel. Dankie Vader, ons hoor wat U sê in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen.